Metal is 'n Suid-Afrikaanse onderneming wat spesialiseer in hoëgehalte metaalmuurkuns, naamborde en rakke. Verkoopsbestuurder Raymond van der Merwe was hier om ons te wys hoe hulle staal gebruik om vaalmure in kunswerke te omskep. Môre Pieter, lekker om hier te wees, man. So is dit nou metal, met al, Dis met al. Met al. Met al. Met ja. al. Met al is jy hier en met eens gaan ons nou lekker gesels. Baie baie dankie, sien uit. Vertel gou net vir my, jy weet, presies hoe werk so 'n kunswerk? Hoe word hy vervaardig? Is dit kry jy net 'n stuk staal, 'n stuk metaal en daar gaan jy? Jong, is ongelukkig nie so maklik soos dit nie. So uit die aard van die saak begin jy by 'n digitale ontwerp. So ons ontwerpspan sit dan nou die ding bymekaar vir jou. Hy gaan dan na die lasermasjiene toe wat alles nou vir ons sny. Daai masjiene sny tot met 0.3 mm klein. So dis baie baie fyn detail. Die proses word dan gesny, van daar af gaan hy powder coating toe of die poeier applikasie. Uit die aard van die saak 'n klomp verskillende kleuropsies en van daar af skip ons hom na jou huis toe. So vind ons dit. So hierdie ouetjie was eers bleek en nou is hy so, kom hy ook in verskillende kleure? Ek meen, obviously primêr nou maar die swart. Korrek. Ja, so swart is maar die gewildste kleur wat ons het, maar ons het op hierdie stadium 10 standaard kleure, 10 plus. Is dit nou soos hierdie ook? Dit is soos daai agtergrond ook en ons is ook een van die enigste maatskappye wat twee kleure op een kan doen. So dit is 'n unieke ene vir ons. Wind. Ja. Luister, en jy praat van die powder coating en goed, wat beteken dit presies? So met sulke tipe applikasie kyk jy eintlik maar na twee opsies. Jy het of verf of die poeier. Die poeier gee net vir jou 'n beter kwaliteit produk in die langtermyn. So hy hou sy kleur langer, hy's meer bestand teen krappe, allerlei sulke dinge en die groot ding is eintlik maar teen die roes. So teen die roes beskerm hy die produk baie baie goed. So hoe belangrik is die kleurkeuse? Jy het gesê jy het soveel kleure wat jy aanbied. Hoe belangrik is dit? Dit is korrek. So die kleuropsies, uit die aard van die saak, as jy kyk na meer as een kleurproduk, dan is die kleur baie belangrik. Maar ook hierdie is 'n baie goeie hoë gehalte produk. Jy gaan 'n prys betaal vir hierdie ouetjie om hom teen jou muur te kry. Dan wil jy hê hy moet uitstaan. So gebaseer op jou muurkleur moet jy jou produk se kleur goed kies. Ja, want dit help nou nie ek sit hierdie teen een van die swart mure in my huis nie. Korrek, ja, dis dan sy soos 'n kamoufleerder. Ja, korrek. Tensy ek hom wil wegsteek en wil kyk of mense hom gaan Of hulle sien. agterkom, ja. Hoor hier, so nog een van julle meer gewilde produkte is hierdie, dit lyk vir my soos 'n portret. Korrek, ja. So hierdie is, die produk se naam is Photo to Metal. Hy is op ons web beskikbaar. Maar lig 'n bietjie op daar dat ons vir die kykers ook kan wys. So daar vat jy, is dit nou haar foto-afdruk wat hulle vat? Lig hom nog so 'n bietjie op. Haar sy, kyk nou net hoe mooi hulle Ja, daar laat hy gaan mooi kan regop sien nie. staan. As hulle hom daar kan beloer. Dit is korrek. Ja, so hierdie, jy stuur vir ons enige foto. Enige foto, 'n familiefoto, 'n foto van jou hond, ergens waar jy met jou motorfiets oor 'n berg spring en ons ontwerp hom tot op die nommertjie vir jou. En is dit 'n lang proses? Die ontwerp vat gewoonlik so 5 dae, dan is die ontwerp reg en dan is die manufacturing proses, die fabrikasie vat so 3 dae, dan gaan hy nou huis toe met die koerier, min of meer 10 dae vir 'n unieke en dan is hy by jou deur. Hoor jy, en julle doen die normale goed, 'n huisnommer vir die straat se kant af en dit en dat, maar julle het ook funksionele produkte en goeders, né? Korrek. So ons doen baie dekoratiewe shelving, so vir jou badkamer reeks spesifiek, al daai stainless steel, lekker vir die kombuis, klomp goeders, daar's 'n hele klompie wat nou binnekort gaan uitkom en dan, soos jy sê, signage, al daai tipe dinge vir maatskappye en so aan ook. En opdragprojekte en so aan? Alles van dit. Jy weet, daar is sekere ou wat iewers 'n mooi wildsplaas het of iewers het die oes goed gedoen 'n jaar of 3 terug op die plaas en nou wil hy dalk 'n groot mieliekop of 'n buffelkop of iets hê as Absoluut. Ons doen dit alles. So ons help, ons is baie lief daarvoor om die boere te help. Hulle gesels gereeld met ons, juis omdat ons so groot kan gaan. So ons plaat is 3 meter by 1.5. So ons kan baie baie lekker groot sny. En dan hierdie is 'n lekker grootte, veral as jy nou vir iemand oor see ietsie wil stuur, jy weet. Ek vra nou maar, want ek was mos maar vir so vinnige draai in die Amerika in Ek gewees. vra vir 'n vriend. Ja, en as jy nou hierdie wil vat, hy lyk of hy nogal lekker in 'n tas Hy kan pas pas. baie mooi in 'n tas. So ons kry daai versoeke gereeld. So ons sny hulle klein genoeg dat hy in 'n tas kan oorgaan, maar ons koerier ook internasionaal. So ons kan die buitelandse kliëntel. Weerstoestande en goeders, ek weet ons hou nogal van 'n reënerigheid hier en dan is dit weer skielik droog aan die ander kant. So betreffende die weeromstandighede, die ouetjies gaan nogal mooi hou. Hulle hou baie baie goed. So hier in die Hoëveld sny ons alles nog steeds uit mild steel uit. Hoe nader ons aan die kus kom, dan sny ons uit stainless steel uit. Dan is jy weer eens beskerm teen die roes daar by die kus, al daai weerskondisies. En ek dink hierdie ouetjie wil jy juis nie wegsteek onder dak iewers in die huis nie. Jy wil vir die mense wys hoe mooi dit is en hoe uniek dit is. Korrek. So ek dink baie ouens, as ek nou wil fancy klink, as jy nou 'n spacertjie of iets sit, dan gee net 'n ander dimensie ook. Absoluut, ja. So hulle kom standaard met 'n 18 mm spacertjie sodat jy 'n mooi lig agter hom kan insit en dit gee dan daai bietjie van daai diepte persepsie en dan nou uit die aard van die saak in die aande kan hy ook mooi verlig word. Raymond, baie dankie dat julle so mooi gespeel het en besluit het om hierdie kunsvorm ook deel van die hele Suid-Afrikaanse publiek te kan maak. Mense kan natuurlik seker ook op sosiale media goeders vir julle in die hande kry. Korrek, ja. So ons is op Instagram, Facebook, op ons webwerf of in ons showroom in Moreleta Park kan julle ook by ons 'n draai kom maak. Net hier om die draai. Metal is die manne vir wie jy moet gaan dophou. Jy kyk na Goeiemôre, Good Morning op Via kanaal 147. Hi, ek is Kurt Darren. Jy kyk Goeiemôre, Good Morning. Julle luister en kyk na Goeiemôre, Good Morning.